Volgende op diepe waters. Is daar iets wat jy dalk al oorweeg het nie? Anja het nog nie genoem dat sy so iets wou doen nie. Ek wag gaan sy dit noem of wag sy vir jou om te vra. As jy en jou man wil lewe, gaan jy my alles vertel. Praat. Ek het gedink pa ken my ma goed genoeg om te weet waarvan sy capable is. Maar ek my was verkeerd. Asseblief, moet nie 'n berg van 'n molshoop maak nie. 'N Vrek duur molshoop. Jy gaan daarvoor moet instaan. Sal jy my asseblief help om 'n ring uit te kies? Obviously, ja. Papa kyk vir julle. Finally het papa en tannie Anja julle happily ever after. So bam. Sit met al die inligting rakende hierdie opruimingsproses. Ja, maar sy het hierdie bewyse nie. Baieens sou Gysens Ella saam verdwyn het. Ek het die idee nie. Dink nie hulle is dalk so seet. Saam. Het die hele wêreld hulle varkies verloor? Het jy ooit vir Anne Marie parels gegee? Ek het al deur die jare in my salon gesien, getooi in diamante. Maar dis seker wat jy gee vir die vrou vir wie jy regtig lief is. Wat soek jy? Ek soek my kroon. Dalk en wat beteken dit vir my paalle? Daar's 'n reddingspan wat na hulle gaan soek, maar toegang is omtrent onmoontlik terwyl dit nog brand. Felicity, wat het met jou nek gebeur? Ag, dis 'n is maar 'n simpel ongelukkie. Ek sê vir julle, daar is iets baie dodgy oor hierdie kastige krisis. Wat probeer jy sê? Dat dit op 'n manier deel van Zelda se plan is? Natuurlik. Ons almal weet sy haat pa.